Gee ons livestream ons ook 'n lekker handeklap vanoggend, saam met ons ingeskakel is, en mag die Here u ook seën, en mag jy ook sommer net ervaar dat die Gees van God vanmôre iets vir jou en vir my wil sê. Amen. Net voor ons gaan lees, dink ek daaraan terwyl ons lekker sing en die naam van die Here groot maak, ons is ook baie bly dat ons matrikulante klaar matriek geskryf het. Hulle is meer blyer as ons, en hulle sê hulle het volpunte gekry vir al die vraestelle. En ons is baie bly dat hulle klaar geskryf het, en ons wil ook nou met hulle bid, hulle gaan bietjie weg vir hulle vakansie, dat die Here hulle ook sal beskerm en sal bewaar en sal veilig hou. En Nikkie, baie welkom ook aan jou vanmôre, ons bly jy is veilig terug. Jou vrou het so gehuil. Ons het so gesukkel met haar, en ons is bly jy is terug, en nou sy van ons skouers af. En jy moet dan maar volgende keer saam wat asseblief. Sy maak vir ons klaar. Nee, ek spot sommer net, baie welkom terug, en mag die Here julle ook ryklik seën. Almal by Genesis 7, vers 16. Ek gaan net so 2 of 3 verse lees uit die woord van die Here. Uit my opskrif dan vanmôre jou deur, en ek wil spesifiek praat oor dit wat die Here vir jou en vir my wil doen. En Genesis 7, vers 16. En die wat ingaan, het gegaan as mannetjie en wyfie van alle vlees, soos God hom beveel het. En die Here het agter hom toegesluit. Ek wil net gou dit vandag weer lees. En die wat ingaan, het gegaan as mannetjie en wyfie van alle vlees, soos God hom beveel het. En die Here het agter hom toegesluit. Ek wil jy moet weet dat God het die deur agter Noag, dat handel oor Noag, gaan nou 'n bietjie meer iets daaroor sê, het self die deur agter hom gesluit. Dan kan jy vinnig op my blaai na die 8de hoofstuk, die 15de en 16de vers, en hy sê daarso, en God het met Noag gespreek en gesê, gaan uit die ark, jy en jou vrou en jou seuns en die vroue van jou seuns saam met jou. Met ander woorde, God het ook dan weer, nadat hy gespreek het met Noag, daai deur oopgesluit. Net so vinnig 'n agtergrond, maar voordat ek doen, kom ons bid gou saam. Hemelvader, dankie vir oggend, Here, dat ons U naam kan loof en prys en eer. Here, ek bid nou, Here, vir hulle wat ingeskakel is, en hierdie mense wat hier sit, Here, dat hierdie woord, Here, 'n impak op elkeen se lewe sal maak, Here, dat ek niks meer of niks minder sal sê, behalwe die Gees van God op my hart lê, Here, en dat hierdie woord 'n rema woord, 'n lewendige woord in ons harte sal word, sodat U naam geheilig word. En ons gee U al die lof en al die eer en al die aanbidding daarvoor. Amen. Jou deur. So wat 2 weke gelede het die Here hierdie boodskap op my hart gelê. En ek het nie presies geweet wat God wou sê nie, maar vanmôre toe ek met die Here besig is, nog voor ek my Bybel in my hand gehad het, daar in my kamer, en met die Here praat, begin die Here my gesels oor 'n paar dinge, en ek wil vir 'n paar dinge lees hierso. Maar Noag bevind homself, en ek dink as ons vandag gaan kyk na vandag se lewe, is dit amper soos in die dag van Noag. U weet dat die woord van die Here sê dat die laaste dae sal wees soos die dae van Noag. As ons kyk na die geweld en die oorloë en dit wat in die wêreld aangaan, dan sien ons eintlik dat ons is besig om in daardie dae te lewe waarvan God praat, soos die dae van Noag. Want die mense in hoofstuk 6, as jy gaan lees in Genesis hoofstuk 6, dan sien jy hoe die mense al hoe meer en meer sonde gedoen het, en heeltemal, nie eens 'n bietjie nie, maar heeltemal weggedwaal het van God al, so by so dat hulle nie eens meer God erken het as hulle God nie. Hulle was so 'n sonde toestand gewees, dat hulle nie eens meer gebid het, of geglo het, dat daar 'n God is nie. Nou as ek nie vandag oor die wêreld gaan kyk, ek is dankbaar vanmôre vir manne en vroue op geleenthede, maar manne wat God oprig om nog die evangelie van Christus te verkondig, soos wat hy verkondig moet word. Ek is dankbaar vir nog kerke wat nog die ware evangelie van Christus preek. Amen.
Ek gee nou nie om wat se denominasie jy is en wat se kerk jy is nie. Wat vir my belangrik is op die einde van die dag, is dat die prediker van die dag uit die woord van God uit sal bring dit wat die Here op sy hart lê, sodat mense gered kan word. Sodat die wêreld wat so in 'n sonde toestand is, nog steeds die evangelie van Christus kan hoor, want dit is God se kerk. Amen. My begeerte is natuurlik dat kerke weer sal hande vat, soos in die ou jare. Dat kerke, nie my kerk of me, myself en I en my paar mense nie. Kerke het 'n besigheid geword. Amen. Kerke het deesdae geld maak storie geword. Kerke het afvallig geword en die woord van die Here het dit korrek gesê, dat in die laaste tyd sal die afval waar begin? In die wêreld. Nee, die afval sal in die kerk begin. En ons sien dit. Ons sien dit oral waar ons gaan, en my skoonma weet, ek was daar 'n paar keer in verskillende kerke in die laaste ruk gewees, en ek kyk en ek hoor wat mense sê, en ek is dankbaar vir die woord wat uitgaan, maar as ek na mense kyk in die algeheel, wat in die kerk sit, hy gaan maar net so uit soos wat hy ingegaan het. Hy bly maar net so dieselfde. Hy is daar dalk om 'n impression te maak, of dit om te wys, hy is by die kerk, of dit om sy gewete stil te maak, maar daardie persoon stap presies dieselfde uit, as wat dan gestap het. En ek weet nie, ek is nou nie so by die punt nie, maar ons sit vandag in dieselfde tydsgleuf as wat Noag gesit het. En ek dink as ons na die aantal mense gaan kyk wat op hierdie wêreld is, en die aantal klein groepie mense wat nog werklik volgens die woord van God lewe, is die verskil amper maar dieselfde. Nou, ek weet nie hoeveel duisend mense was daardie jare op die wêreld gewees toe Noag gelewe het nie. Was, ek dink aansienlik minder as nou. Maar die persentasie van die klein groepie mense wat nog die Here in gees en in waarheid dien, is maar min. Nou, ek wil nou iets sê, en ek wil dit sê en ek gaan dit sê. Jy kan maar lyk soos die kerk. Jy kan maar glimlag soos die kerk op 'n Sondag, maar die Here weet dit self, hoe is jou maandagmôre, tot jou Vrydag of jou Saterdag. Maar Noag, toe God vir hom sê, hy's klaar, en as jy daar in hoofstuk 6 gaan lees, dan sien jy eintlik hoe God eintlik hartseer geraak het en spyt gekry het, hoekom hy die mens gemaak het. En hy sê vir Noag, dat hy gaan die ganse mensdom verdelg, met alles wat hy, elke lewende wese wat daar op die aarde is, of op die aarde was daardie tyd, het God gesê, gaan hy verdelg. Hoekom? Want die mensdom was vol sonde gewees. Die mensdom het weggeruk, of was weggeruk, of het weggebreek van dit wat eens vir God heilig moes wees. Waarvoor God eintlik die mens voor geskaap het. Maar na die sondeval het dit al erger en erger geword. Maar Noag het genade gevind in die oë van die Here. Nou, ek wil 'n paar syfers vir u noem, en ek wil nou nie baie slim klink vanmôre nie, maar ek wil net vir u sê wat die Here vir my gesê het, om vir u oor te dra vanmôre, wat aangeheg gaan word aan die opskrif jou deur. En baie van ons bid partykeer, ons vra vir die Here dat hy vir ons 'n nuwe deur moet oopmaak en ou deure moet toemaak, en dit is half waartoe ek gaan. Maar ek wil net vanmôre vir u sê wat dit is vanmôre, en ek wil uit Genesis 7 vers 11 gaan lees. Hoor baie mooi hoe wat sy jaar tydstip dit was wat hierdie dinge gebeur het. Hy sê in die 600ste jaar van die lewe van Noag, in die 2de maand, op die 17de dag van die maand, op dieselfde dag, is al die fonteine van die groot watervloed oopgebreek, en die sluise van die hemel is geopen,
En die stortreën was op die aarde 40 dae en 40 nagte. Daar was iewester iets wat gebeur het en God wou 'n nuwe begin maak aan die mensdom. Hy wou 'n ou deur toemaak en hy wou 'n nuwe deur oopmaak waartoe die mensdom sou beweeg het dan, want God was moeg vir dit wat gebeur het. En baie kere in my jou lewe raak ons moeg vir dit wat die Here, of kom wag, laat ek dit so sê. Baie keer word ek en jy moeg in 'n seisoen waar ons sit en ons bid die Here en ons vra vir die Here vir 'n uitkoms. En God wil dalk vanmôre vir iemand sê, ek wil 'n deur agter jou toemaak en ek het 'n nuwe deur wat ek vir jou wil oopmaak, maar ek en jy moet vanmôre verstaan, tussen die twee deure is daar iets wat moet gebeur voordat die nuwe deur oopgemaak kan word. Jy kan nie net bid en vir die Here vra, maak een deur toe en maak 'n ander deur oop en jy stap dit oor in die nuwe deur en dit werk nie so nie. Die ou deur moet toegemaak word en 'n proses moet gevolg word en ek gaan nou daarby uitkom en dan word 'n nuwe deur oopgemaak. En as jy gaan kyk na die gedeelte wat ek gelees het, dan sê daar so mooi in Genesis 11, 7 vers 11, 600 jaar praat hy van, in die 600ste jaar van Noag se lewe. 600 beteken warfare, oorlogvoering. God het 'n plan gehad met Noag. Hy praat daarvan, want 600 beteken warfare. En dan gaan hy verder, hy sê in die tweede maand, 2 beteken division of separation. Division of separation. En dan sê in die 17de dag van die tweede maand, 17 beteken victory. So ons kry warfare, ons kry separation, en dan kry ons victory. God het al klaar 'n plan gemaak. Kan jy sien wat 'n tipe God ek en jy dien vanmôre? Baie maal lyk dinge nie vir jou soos dit moet lyk nie, maar God het 'n plan met alles. Ek is seker daarvan dat die Here toe met Noag praat en hom sê, begin vir jou hierdie ark bou, het God 'n plan gehad. Nou ons gaan lees in die Bybel, kom jy agter dat Noag het oor die 120 jaar hierdie ark gebou. En intussen tyd het Noag nog steeds by die mense gepleit en vir hulle gesê dat die Here gaan die hele aarde verdelg met stortreën. En hulle het vir Noag gelag. Kan jy jouself indink in 'n wêreld waar daar nog nooit 'n wolk in die lug was nie? Waar nog nooit 'n druppel water uit die lug uit geval het nie. Waar die aarde se leef of die bome in die natuur afhanklik was van spruite wat die aarde benat het. En Noag sê vir hierdie mense, luister baie mooi ouens. En dan gaan dit nou so blaatant as moontlik sê dat dit 'n bietjie humor skep vanmôre. Kan jy jouself indink ek kom vanmôre by jou en daar was nog nooit 'n wolk in die lug. Nog nooit 'n druppel uit die lug uit nie. En ek sê vir jou, hoorie kerels, dis 'n bietjie van 'n probleem vanmôre. God het gesê, hy gaan water laat val uit die hemel uit. Ek dink hulle het hom gelag. Noag, hoor hier so my ou maat, dat ek jou nou vertel, dat in al die jare wat ons lewe, was er nog nooit 'n druppel van die hemel af gewees nie. En jy hou aan met hierdie God wat jy sê daar is nie eens 'n God nie. Jy is besig om mal te raak. En Noag vat hom 'n stapie verder. En hy gaan kap 'n paar planke af. En hy slaan 'n skip aan mekaar. Daai jaar is dit Titanic, Tannie Amanda. Maar hierdie een was regtig unsinkable. Want God se plan was in beheer. En hy bou 'n skip. Hy mense het nie eens geweet hoe lyk 'n boot nie. En hier staan hierdie enorme stuk houtark in die middel van die Transvaal. Kan jy jouself indink as ek net so 40 meter, 50 meter, ek weet nie hoe lank is die skip nie. As ek nou 'n skip laat aankom en ek sit hom hier voor neer. Jy het 'n groot seeskepe. En sê die Here sê hy gaan 'n vloed stuur. Ek gaan 'n paar ouens se maagie seer wees hoe hulle op my gaan lag. Hierdie enorme skip is so vol staan en ek wag vir die reën om te kom. Noag ervaar hy selfe gedeelte, maar nog steeds was Noag gehoorsaam aan die stem van die Here. Nog steeds het hy geluister, want hy het geweet iewers dat God 'n plan met dit alles. En God sê vir Noag hoe hy die ark moet bou. En iewers in die ark sê vir Noag, jy moet 'n deur bou vir my, wat kan toemaak, nadat jy ingegaan het.
En God is besig met 'n plan, hy's besig met 'n deur, hy's besig om vir Noag te wys dat daar moet 'n deur wees wat moet toemaak, dat hulle op 'n reis kan gaan, of op 'n lewens, wat ook jy dit noem, kan gaan, voor daar 'n deur weer oopgemaak kan word. En toe die ark klaar is en Noag instap, en soos ons gelees het uit die woord van die Here uit, wat mannetjie en wyfie, en ek wil dit sommer dit uitdruklik sê, en ek dink toe ek het lees, het jy al klaar aan gedink, daar was nie 'n mannetjie en 'n mannetjie in die ark en 'n vroutjie en 'n vroutjie in die ark nie, daar was 'n mannetjie en 'n wyfie in die ark. Man en vrou. Gebore, nie gemaak nie. Ek sit hierdie week en ek is by 'n plek en kyk 'n konsert, wêreldkonsert of wat ook al dit is vir die armes en wat ook al dit mag wees. En soos dit maar nou wil wees, is my oog baie vinnig en ek vang hierdie, ek dink dis 'n mannetjie, met sy haartjies verfyn en lyfie verfyn en vroutjie in die gestalte van 'n man, en ek vervies my somme en ek weet 'n ou mag nie oordeel nie, maar die wêreld is presies dit wat God sê dit is. So vervalle in sonde, dat daar nie eers meer 'n skaamte is vir die dergelike sonde waarmee die mens besig is nie. Dis 'n norm. Dit is 'n sosialiteit. Dit is die mode van vandag om so te wees. Dis die mode van vandag om so aan te trek. Dis die mode van vandag om te wees wie wat jy wil wees. Maar die mens moet oppas dat God nie daai deur van jou toemaak en jy dit dalk gemis nie. In hoofstuk 8 vers 13, dan praat hy verder, hy sê, dit is nou na die hele vloed, en voordat Noag uit die ark uitgaan, dan sê hy, in die 600ste en eerste jaar, ons weet 600 is warfare, daar was warfare gewees, een beteken unity, hy sê die eerste maand, op die eerste van die maand, het die waters weggedroog van die aarde af, en Noag het die deksel van die ark weggeneem, en uitgekyk, en die aarde was droog. Vers 14, in die tweede maand, op die 27ste dag, nou 2 beteken divisions, dit weet ons nou al, hoor baie mooi, hy sê, op die 27ste dag van die maand, was die aarde droog. 27 beteken, proclamation of the gospel and the prophecy. Proclamation of the gospel and the prophecy. Die profesie wat God self in Noag gegee het, sê, hy sal hulle spaar en die mensdom sal aangaan, en dis om die proklamasie van die evangelie van Christus te verkondig toe die aarde weer droog is. Om te proklameer dat hierdie evangelie van Christus sal aanhou en aanhou en aanhou. Wat nogal interessant was van hierdie hele gedeelte, as jy verder gaan lees, net daarna het die Here toestemming gegee dat ons vleis kan eet. Amen. As kom maar nou lees, gaan lees dit. Hy sê daar, dat hy toe van Noag hulle gesê, dat jy kan van alles eet wat lewe. Soos wat jy aan die plante geëet het, en die vrugte geëet het. Soos kan jy begin vleis eet, maar ek dink vooraf het hulle in elk geval vleis eet. Ek dink, die manne was ook maar soos ons Afrikaner volk gewees. Ons gaan nou braai. Gaan nou lekker braai. Hele Wald, hou maar van braai. Jy moet verstaan vanmôre dat, en ek kom terug na Noag toe, en ek wil nou nie te veel goeie sê, en baie slim klink nie, maar die oomblik, toe die mense se sonde vlak so hoog geraak het, dat hulle nie eens meer God herken het nie, het God besluit om seisoene in 'n mens se lewe te bring. Jy kan dit verder gaan lees in Genesis 9, kan jy gaan met die verbond wat God met Noag gemaak het. Maar dan kom daar seisoene in, wat nooit weer sou verval het nie, maar daar seisoene ook in my en jou lewe. Daar kom 'n tyd om by 'n plek te arriveer, maar daar's ook 'n tyd om weer te gaan. Die Bybel sê daar's 'n tyd om gebore te word, en 'n tyd om dood te gaan. Daar's 'n tyd om siek te word, en 'n tyd om gesond te word, so gaan hy aan. Baie dinge wat hy sê, daar's 'n tyd vir alles.
en dat die tyd gekom in Noag se lewe, dat daar 'n deur gebou moes word in die ark, waarin hulle sou deurgaan om verlossing te kry, en ek wil vir jou sê vanmôre, Jesus Christus sê dieselfde dit, hy sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe, ander woorde, hy is die deur na God toe, niemand kom tot die Vader, behalwe deur Jesus Christus nie, die ark dan, as 'n tipe van 'n Jesus Christus, wat beskerming bied, vir sy kinders, as jy deur Jesus na die Vader gaan. Glo dit. As hy verkeerd is, sê ek's verkeerd. En as ek reg is, sê amen. En God, wat 'n ark bou, met 'n deur. En Noag en sy vrou en sy 3 seuns en hulle vrouens, vind genade by die Here. En God sê vir hulle op 'n sekere tyd, wanneer hierdie warfare, hierdie magte van die vyand in oorlog wil bring op sy manier, dat hierdie mense deur hierdie deur stap, en hy sê vir Noag, stap jy die deur, en ek is seker, die Here het gedink, en Noag was 'n mens soos ek en jy gewees. Noag het ook 'n binneste gehad. Amen. Hy sou daar ook omgegee het oor sy broers. En dan het hy 'n suster ook gehad, ek weet nie of hy 'n suster gehad het nie. Ander familie en vriende wat hy al geken het, wat wel 'n sonde was, maar ek is seker as Noag daai deur weer kon oopmaak by die wêreld, sou hy sekerlik ander mense laat inkom het. Want ons gee om vir mense. Maar die oomblik, toe hy in die ark instap, sê die woord van die Here, het God self die deur toegemaak. Ek wil vanmôre vir u sê, jy is dalk in 'n tyd in jou lewe waar dit voel of dinge nie uitwerk nie, en God stuur jou dalk in 'n rigting in, of God het dalk 'n nuwe seisoen vir jou voorberei, maar God gaan definitief die deur wat jy al deur beweeg het, of wat ook al, sal God agter jou toemaak self. En as jy vanmôre op God kan vertrou en op God kan staatmaak, dan sal God jou na die volgende seisoen toe vat, maar daar is 'n tydperk wat daar gaan kom, wat jy gaan afgesonder moet wees voor die Here, wat jy alleen gaan voel, en op God alleen moet staatmaak vir die nuwe deur om oop te maak. Amen. Want hierdie volk, of hierdie Noag en sy familie, is in die ark en saam met baie diere, maar hulle was alleen mense gewees. 40 dae en 40 nagte. 40 beteken tribulation of trial. Verstaan jy wat ek nou vir julle gesê het, dat wanneer 'n deur toemaak en wanneer 'n deur oopmaak, moet daar iets tussenin gebeur. Noag was op 'n trial en tribulation. Hy was binne in die ark gewees vir 40 dae. Ek weet nie hoe dit voel om saam met jou eie familie in 'n ark te wees vir 40 dae nie. I won't make it. Weet nie van u nie. En as jy dit maak, ook nie my familie geken nie. Ek spot sommer net. Maar dis die waarheid. Nee, dis reg. En die naaste lief is jouself. Gelukkig is my vrou baie nader as die res. 40 dae van trial en tribulation. Ek dink daai ark op daai water het maar 'n bietjie nie lekker gelyk gevaar nie. Hierdie storm of hierdie reën en hierdie vloed wat daar was, ek het nog nooit gesien van 'n vloed wat so kalm is soos die see homself nie. Nog nooit gesien, nee wag, nie soos die see nie, soos 'n dam wat kalm is nie. Het jy al gesien 'n vloed wat kalm is? Water kom so galig in. Nee, 'n vloed het verwoesting. 'n vloed het golwe, 'n vloed het branders, 'n vloed het massa water wat alles vernietig. En Noag was op hierdie skip gewees, terwyl die vloed aan die gang was. Ek dink hierdie trials and temptations, terwyl hierdie ark besig is om op te styg in hierdie water, die mense dalk deur die deure geslaan van hierdie ark, het gesê, Noag, ons glo nou wat jy vir ons gesê, bid tot jou God en vra vir hom of ons hierdie deur oop te maak. Ek dink het gehoor hoe die mense skree, hoe die vrouens skree, ag red net my kind miskien, of my seun of my dogter, of dalk net my ma of my pa. Ek wil dit nie spreek as dan my skoonma is nie. In elk geval, maar red net iemand asseblief. Was dit nou kamera gereed? Ek moet weer bely. Ek moet nie vir die mense sê my skoonma sit hier reg voor my en ek moet nou gaan bely.
Maar ek dink Noag het hierdie ding deurgegaan om te dink hierdie mense, hierdie massa mense van hierdie aarde wat verdelg is en hierdie vriende wat hulle verloor het en familie wat hulle verloor en hulle hoor nog die echo. Wat is die echo in Afrikaans? Die ego van die mense wat weer klank vir dae lank om te sê red ons sal glo, ons sal ons lewe regmaak met die Here, maar kom 'n dag wat die Here die deur toemaak. En sê genoeg is genoeg. Tot hier toe en nie verder nie. En God het gepraat en die deur is toe. En die Gees van die Here lei iets anders op my hart. Jy kan nog net so lank aangaan met jou sonde, totdat God klaar gepraat het. Jy kan nog net so lank aanhou, totdat God uit deur toemaak en sê ek het jou gewaarsku en dit is verby. Hoe lank nog wil ek en jy vanmôre met God se genade speel? Hoe lank nog wil ons wag voordat God self die deur het begin toemaak? En hulle gaan deur trials en tribulation. Die skip met die diere of die ark met die diere en die kosvoorraad en alles wat na die ark is en die waters wat buite is en dalk die ark wat jy nou weer gaan en vir dae lank sit hulle in hierdie skip, hulle weet nie eers waar hulle is in hierdie wêreld nie. Hulle kan nie buite sien nie, op 'n stadium toe Noag uitkyk na buite toe, nadat die reën opgehou het, toe was dit 'n wêreldvloed gewees, net water waar jy kyk. Nie 'n boom of 'n berg of niks in sig nie. En ek dink Noag het gewonder, gaan hierdie water ooit ophou? Gaan ons ooit weer die storm maak? Het God het dalk 'n ander plan, of wat is God se plan? 40 dae, 40 nagte, maand en 10 dae. Wat hulle in die ark is, trials and tribulations, tot waar God hom op 'n plek bring, onbekend by die mens, maar tog bekend by God. En God sê ek wil jou hier plaas, Noag. Jy's ver van na af waar ek jou gebring het. Jy gaan die enigste mens wees in daai omgewing, letterlik gesproke, maar dalk in jou lewe en my lewe wil God 'n skuif maak. En jy's die enigste mens daar wat God wil gebruik om 'n verskil te maak in iemand se lewe. En Noag, soos jy dit ken, stuur die kraai uit. En hy vat die pad. Noag stuur 'n duif uit. En hy kom terug met niks en 'n tweede keer, ek dink 2 of 3 keer, hom uitgestuur. En toe die duif terugkom met 'n lyftakkie, as ek reg is, toe weet Noag, dis die plek waar God hom wil hê. This is the place where God wants me. Die woord van die Here sê, alhoewel hy die olyftak gesien het, het daar nog 'n paar dae verbygegaan tot en met vers 15. Hy sê daar so in die 2de maand op die 17de dag van die maand was die aarde droog. Hy het net vanaand terug gaan vers 13 in die 600ste en eerste jaar. Eerste maand, die eerste dag. Jy moet onthou dat Noag het in die skip gegaan toe hy 600 jaar oud was, was 40 dae, ja. So was 'n aantal tyd wat verbygegaan het en op 'n sekere dag wat God gesê het, dis nou tyd vir Noag om weer klaar te kry met die warfare en die God wat klaar kry met die warfare en wanneer hulle unity het, wat hulle eenheid gevorm het as 'n familie dalk saam en waar God hulle dan weer kom skei, waar hy division inbring, waar Noag dalk uit die skip uitgaan. En ek wil ook sê hierdie ark dalk 'n tipe van jou verlede. Wat jy moet uitgaan na 'n nuwe plek toe. 'n Nuwe heenkome. Wat jy moet gaan bou en opslaan sodat God jou kan gebruik vir die doel waarvoor God jou geskaap het. Jou deur. Hoe lyk jou deur vanmôre? Hoe lank praat God al met jou om by hierdie deur in te gaan? Hoe lank is God besig om jou voor te berei om deur hierdie deur te gaan en om die deur agter jou toe te maak?
Of is jy al dalk op 'n plek waar God een deur toegemaak het in jou lewe en jy voel, Here, waartoe is ek hier op pad? Wat is die doel met my lewe, Here? Dit voel of daar 'n tydperk beloop waar daar niks gebeur in my lewe nie. Tot op die plek waar God jou gaan neersit. Op die regte tyd, op die regte plek. So sê, dis nou die tyd dat ek weer uitklim uit jou omstandighede uit. Dis nou die tyd wat die 40 dae, of die tydperk wat God jou mee deurgevat het, om vir jou 'n nuwe deur oop te maak, 'n nuwe seisoen, 'n nuwe fase in jou lewe. Vanmôre sit ek en jy hier son, ons luister na die woord van die Here. En ek onthou 2,5 jaar terug, dalk bietjie langer, wat ons hier begin het by Profound Ministries en baie dinge het verloop en baie dinge het gebeur en daar was opdraandes en daar was afdraandes, daar was lekker tye en daar was swaar tye en daar was dit tye gewees. Maar een ding kan ek vanmôre sê, en dis die koortjie wat ek altyd op my hart sal hê, solank as wat ek lewe. Deur dit alles deur, through it all, I've learned to trust in Jesus. Through it all, I've learned to trust in God. Deur dit alles deur, het ek soos Noag geleer om God te vertrou. Nie altyd geweet hoe God se plan is, nie altyd geweet wat God wil doen, nie altyd geweet hoe God dinge wil laat gebeur vorentoe nie. Maar geweet as ek op God vertrou, sal God 'n nuwe deur oopmaak. Sal God 'n nuwe seisoen begin. En ek praat nie oor dit wat nou gebeur in my lewe nie, maar ek wil vanmôre by u toelaat en by u agterlaat, is dit wat God sê. Dat alhoewel dit dalk vir jou anderster lyk vanoggend en anderster voel vanoggend en dalk nie reg lyk nie, dalk nie reg voel nie, is God besig om dalk 'n deur toe te maak agter jou. En God het gesê, lank genoeg was hierdie deur oop gewees. Maak hom toe. En as jy nie kon luister het nie, tot daartoe nie, dan sal hulle wat geluister het verder gaan. Maar as jy nie kon luister nie, is die deur finaal toe. Geestelik gesproke. En dis net hulle wat op God gaan vertrou en bly gaan vertrou, wat die vrugte gaan pluk van die nuwe deur wat oopmaak, die nuwe seisoen wat voorlê. Jy sien, daar's 'n paar dinge wat moet gebeur en ek haast om klaar te maak. Daar's 'n paar dinge wat moet gebeur wanneer God deure toemaak en deure oopmaak. There's going to be warfare. Weet dit maar. There is going to be warfare. 'n Geestelike oorlogvoering gaan daar wees tussen jou en God. Of tussen God en die mens. Daar gaan division kom. Of separation. In hierdie warfare. Al twee kan nie wen nie. Daar gaan 'n skeiding kom. Iewerster. En dan sal God die oorwinning gee. The victory. Paar dinge wat moet gebeur. En as die oorwinning daar is, saam met dit loop, die proklamasie van die evangelie van Christus en die profesie wat met dit saamgaan. Ons sien dit elke dag wat gebeur in die wêreld. Daar's oorlog. Daar's separasie. Maar iewers moet daar ook oorwinning kom. Maar iewers moet daar ook 'n nuwe, wat is dit? Skeiding, wat ek gesê. Separasie, skeiding, dieselfde ding. Een is 'n operasie, een is 'n separasie, ander is 'n skeiding. Maar op die einde van die dag sal die proklamasie van die evangelie van Christus seëvier deur die profesie wat gegee was deur die woord van God. Ek wil vir julle sê, daar's 'n deur vanmôre wat oop staan. Wat gebou is 2000 jaar gelede, min of meer. Eintlik baie lank voor die tyd, daar's 'n deur gebou of geskaap, as ek dit so kan sê. Lank voor hierdie grondlegging van hierdie aarde is daar 'n deur geskape vir my en vir jou. 'n Deur waarop ons 'n keuse moet maak of ons wil ingaan of nie wil ingaan nie. 'n Deur wat vanmôre
by jou kom pleit en vir jou die aanleiding gee van as iets wat voor lê. Daar's 'n nuwe seisoen wat voor lê. En hierdie dier se naam is Jesus Christus, wat God lank voor die gronde van die aarde geskaap het, wat die lig was van hierdie wêreld, nog steeds die lig is van hierdie wêreld. En hierdie dier het gekom sodat ek en jy 'n keuse kan maak of ons wil ingaan of nie wil ingaan nie. Hierdie dier gaan bepaal op 'n dag, en dis binnekort, wat God aanhou praat en aanhou praat en aanhou praat. En 'n tipe van 'n ark word weer gebou en die dier is reeds daar. As hierdie dier toemaak, is dit ewig te laat. Geestelik gesproke gaan die wat in die ark is, die wat in Christus Jesus is, die wat aangehou bid het, die wat volhard in gebed en die woord van God bly lees het, die wat heiligmaking nagestreef het, die wat gedoen het soos wat die woord van God sê wat Noag gedoen het, die God plan met hom gepraat het Noag gedoen wat God vir hom gesê het hy moet doen, en toe hy het gedoen het, toe kon hy die vrugte pluk van sy besluit. Want die res van die wêreld was verdel gewees, maar hulle wat gehoorsaam was aan die stem van die Here, hulle wat geluister het na die roepstem, na die bouplan van God, en wat gedoen het, wat God gesê het jy moet doen, is hulle wat in die deur sal instap, en wanneer daardie deur toegemaak word, sal jy ewige lewe saam met Christus hê. En ek en jy staan vanmôre dalk voor 'n deur, en God praat, en God praat. En jouself regverdigende gees gaan jy nie in die hemel bring nie. Jou eie oortuiging gaan jy nie in die hemel bring nie. Jou eie, kan ek sê, mindset gaan jy nie in die hemel bring nie. Maar wanneer jy jou lewe, hart en siel en gees vir God gee, en daardie gedagteverandering gaan om te weet wat goed en reg is volgens die woord van God, en dit uitleef volgens die woord van God, dan eers. En wanneer jy skoon gewas is deur die bloed van die lam, en God jou ken en jy God ken, en daar 'n verhouding is tussen die mens en sy skepper, dan eers sal jy toestemming kry om in die ark in te gaan. Dan eers sal God daardie besluit maak of jy genade gevind het of nie gevind het in die oë van die Here nie. Daar is nie so iets. En my vrou, ek dink sy het dit al vir my gesê, maar daar is nie so iets, en ek wil hê jy moet baie mooi verstaan wat ek sê. Een keer gered, altyd gered nie. Ja, daar is mense wat gered is, en hulle lewe die pad volgens God se woord, en hulle bly gered. Sê my skoonma skud haar kop. Ja, daar is sulke mense, maar hierdie ding wat mense dink, as ek een keer gered het, kan ek maar doen wat ek wil, ek is gered, werk nie by God nie. Want jy weet, en daarmee sluit ek af, daar's 'n bouplan, en as jy nie volgens die plan lewe nie, kan die bouprojek nie klaarkom nie. Jy kan nie 'n huis bou sonder 'n plan nie. Jy kan nie jou lewe bou en dink jy gaan die hemel maak sonder God se plan nie. Dis of God se plan of is niks. There's no two ways about it. Jy kan nie met een voet in die wêreld staan en met een voet dink jy gaan hemel toe nie. Daarom sê die woord van die Here vir ons, was jy maar net warm gewees, thumbs up. Of was jy eerder maar net ijskoud gewees, thumbs down. Maar daar is nie in die middel 'n thumbs nie. Of op, of af. En ek wil vanmôre vir u sê, dis een van die gevaarlikste plekke waar ek en jy kan staan, is tussen die wêreld en tussen God. Jy is of vir die Here, of jy is nie vir die Here nie. There's not a maybe. Of, so baie mense ook sê, die Here ken my hart, of God sal verstaan. Daar's een ding wat God verstaan. En dis alleen
wat God verstaan, met alle respek teenoor God. En dit is wat hy verstaan. Sy geskrewe woord. Jy sal die hemel nie maak sonder hierdie woord nie. Jy sal ewigheid nie ingaan sonder hierdie woord nie. Dit is 'n baie fyn lyn tussen wat reg en verkeerd is. Terwyl elke hoof gebuig is en elke oog gesluit is. Daar's 'n deur wat nog oop staan. Sy naam is Jesus. En ek wonder vanmôre as ek oor die wêreld kon vra, wie staan vanmôre voor 'n deur of voor 'n keuse wat jy moet maak, of wie sou dalk vanmôre opstaan en sê, ja, ek het 'n keuse om te maak, ek staan voor 'n deur, of ek is iewers tussen twee deure en ek weet nie wat God se plan is nie. Of dalk jou geestelike lewe voel so, jy het tot bekering gekom op 'n stadium op jou lewe, maar iewers het iets verkeerd gegaan, en jy weet nie of die volgende deur gaan oopgaan vir 'n ewige lewe nie. En dalk nodig vanmôre om selfondersoek in te stel. Met die deur te staan, gaan jy ingaan of gaan jy nie ingaan nie? Gaan jy betyds wees om in te stap voor God die deur toemaak? Of gaan jy dalk nog 'n bietjie lag? Nog 'n bietjie spottend na die evangelie van Christus kyk en sê, ag, daar's nog baie tyd. Ek kan nog doen wat ek wil. Ek is nog jonk. En ag, die Here gaan in elk geval nie nou kom nie. Maar ek wil vir vanmôre sê dat ek staan vanmôre eerste voor hierdie deur. En ek wil vanmôre eerste vir God sê, Here, soos Dawid gebid het, deursoek my hart vanmôre. En as daar iets vanmôre is, Here, wat nie van U af is nie, kom vat dit weg, kom maak my hart skoon. Kom was my weer met die kosbare bloed. As jy vanmôre ook so besluit wil neem en jy voel, Here, as daai deur nou moet toemaak, gaan ek buitekant staan. Ek het U so nodig. Dan wil ek nie daar waar jy is, die vinnig jy hand opsteek. En ek wil jy, terwyl jy hand so op is en die oë gesluit is, moenie hierdie besluit maak op die ingewing van die oomblik nie. Ek wil jy moet dink daaroor. Hierdie is 'n besluit wat die Here op my hart gelê het om vir u te gee. Hierdie is 'n ewige besluit. Hierdie is 'n besluit wat dag tot dag moet uitgevoer word. Hierdie is 'n besluit wat 'n lewenswyse word. Hierdie is 'n besluit wat jou gedagte verander, wat jou vriendekringe verander, wat jou geestelike lewe verander. Hierdie is 'n besluit wat gaan maak of jy dit gaan maak hemel toe of nie gaan maak hemel toe nie. Jy wat ingeskakel het, moet baie mooi hoor wat die woord van God vanmôre sê. Tyd is min. Dis 'n besluit wat nou gemaak word. Jy kan nie 'n besluit maak en dan van die bouplan van God af wegbreek nie. Want ek kan nie waarborg as Noag nie die plan van God uitgevoer het nie, en hy se ark sekerlik nie op die water gebly nie. Dan was hy saam met die res van die wêreld verdelg. Maar hy moes noukeurig, hoor baie mooi die woord van die Here. Jy moet baie noukeurig na die bouplan van God kyk vanmôre en dit herstruktureer en kyk wat God vir jou sê vanmôre. Want hierdie bouplan vanmôre gaan maak dat die volgende deur gaan oopmaak in 'n ewige lewe in. Dankie vir daai wat hulle hande opgesteek het. As jy vanmôre ingeskakel is en jy voel dieselfde, net daar waar jy sit, steek jy hand op en sê, Here, ek het vanmôre nodig. Terwyl elke oog gesluit is, en ek wil vra vir daardie mense wat hulle hande opgesteek het, teenoor respek teenoor God, wil jy nie opstaan. Nou kom ons almal staan op vanmôre en dan gaan ons nie meer dat beskaam staan. Kom ons almal staan op vanmôre. Daar's mense wat se hande opgegaan het. Daar's mense wat vanmôre die Here nodig het en 'n besluit moet maak en besluit gemaak het. En ek wil vanmôre vir julle sê, I know a man who can. Ek weet van 'n man, sy naam is Jesus, en ek gesê ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. As jy vanmôre vir Jesus kies jy reg vanmôre. Here, terwyl ons almal staan en mense wat op sosiale media ingeskakel is en hierdie gebed ingesluit is, Here, gee ons al die lof en al die eer, al die aanbidding oor hierdie opskrif, oor hierdie boodskap, jou deur.
Here, ons het so baie maal gehoor van Noag, en dit is 'n baie mooi Bybelstorie, en ook 'n ware verhaal wat gebeur het. Maar Here, tog vanmôre kom jy en sê, ek is die deur vanmôre. Wil jy ingaan of wil jy nie ingaan nie? En dat man en vrou hulle hande opgesteek, en vir hulle bid vanmôre, en vir mense op sosiale media vanmôre, Here, en sê, Here, dat hierdie besluit nie net 'n ligtelike besluit sal wees nie, maar dat hierdie besluit vanmôre 'n ewige besluit sal wees, Here, want as ek die bouplan van God miskyk of misbesluit, dan gaan ek saam die res van die wêreld verdelg word. Maar ek dank U vanmôre, Here, vir 'n kans en 'n geleentheid om U naam aan te roep en sê, Here, vergewe ons. Ons is nietige mense. Maar ons herroep weer die bloed van Jesus vanmôre en sê, Here, kom maak ons skoon met die kosbare bloed vanmôre, Here. Kom deursoek ons harte vanmôre, Here, ons gedagtes, ons leefwyse, ons leefstyl, Here. Ons gedagtes, en kom verander dit vanmôre om anders te dink, anders te kyk na die evangelie van Christus, anders te lewe sodat ons 'n lig vir die wêreld kan wees. Maar Here, gee ons ook die krag om met daai besluit te bly, ongeag wat. Ongeag ons vriende, ongeag ons familie, ongeag hierdie wêreld waarin ons lewe, dat ons sal staande bly op die rots, naamlik Jesus Christus. En ek bid in die wonderlike naam van Jesus. Amen en amen. Jy kan die sitplekke neem. Baie dankie dat jy ingeskakel is. Mag die Here u seën. Mag jy ook standvastig wees en weet, maak die regte keuse sodat die Here u kan seën. Amen.